Hallo maatjies. Oh, gisteraand het ons gelees van daai lieflike ete wat Josef nou vir sy boeties gereël het, nê? En onthou hulle het laag voor hom gebuig. Presies soos wat hy gedroom het hulle gaan doen. Ek wonder of hulle dit ooit besef het. Anywho, kom ons lees verder. Onthou ons is nou in Genesis 44. Goed. Toe het Josef vir die hoof van sy huis opdrag gegee. Stop die man se sakke tot bo toe vol met kos en sit ook elkeen se geld terug in die sak. Vat dan my beker, die silwer een waaruit ek altyd drink, en sit dit saam met die geld wat hy vir die koring betaal het bo in die jongste een se sak. Wie is die jongste een? Benjamin. Hoorie maatjies, as jy skool gaan begin, gaan julle soveel weet van hierdie Bybelstudie. Jy gaan weet Jakob is die pa, Josef is in die tronk gegooi en Benjamin was die jongste en Reuben was die oudste. Jy gaan so baie goed weet. Dis fantasties. OK, nou sê, sit nou daai my silverbeker bo in Benjamin se sak. Die hoof van die huis het gedoen wat Josef gesê het. Die dag breek, dis mos nou die oggend. Die volgende oggend is die mans met hulle swaar gelaaide donkies daar weg. Hulle was net 'n klein entjie weg toe Josef die hoof van sy huis beveel. Sit hulle agterna en as jy by hulle kom moet jy sê: "Dit is daarom nou vir jou stank vir dank." Dis 'n spreekwoord, onthou dit, laat jy dit in Afrikaans gebruik eendag. Waarom het julle die beker gevat? Dit is die beker waaruit meneer Josef elke dag drink en wat hy gebruik om die toekoms te voorspel. Julle het 'n verskriklike ding gedoen. Egiptenare het sulke snaakse gebruikie gehad om sê hulle het sulke teerblare gelees of iets, die ou mense het baie keer dit gedoen. Nou beskuldig hy sommer vir Benjamin. Die huisheer, dis nou die ou wat kyk dat alles reg loop in die huis, is onmiddellik daar weg en het hulle sommer gou ingehaal. Hy's sommer met 'n perd gryn, hulle ry met die donkies wat swaar gelaai is. Toe hy al die woorde vir Josef hulle gesê het, was hulle versla wat Josef vir hulle gesê het was hulle verslae is soos wat? Hoe kan meneer dit sê? Ons sal dit mos nooit doen nie. Meneer weet tog dat ons al die geld teruggebring het wat die vorige keer in ons sakke was. Dis die waarheid. Ons het dit die hele pad van Kanaan af saamgedra. Waarom sal ons dan nou die silwer en goud uit meneer Josef se huis wil steel? As enige een van ons die beker het, moet hy beslis doodgemaak word. Die res van ons sal dan vir meneer Josef gaan werk. Oep, dis 'n vreeslike ding om te sê. Die huisheer het gesê, dit is nie nodig nie. Net die een wat die beker gesteel het, sal as slaaf moet agterbly. Die res van julle kan na huis toe gaan. Elkeen het toe vinnig sy sak van die donkies afgehaal en dit oopgemaak. Josef se huisheer het toe die sak vir sak ondersoek. Van die oudste broer, Reuben, se sak tot die van die jongste, Benjamin. En waar is die beker gekry? En die beker is in Benjamin se sak gekry. Die broers het uit wanhoop en frustrasie is soos, "Oh man, what did we do now?" Frustrasie, hulle klere begin skeur. Ai, daai tyd het hulle klere maklik geskeur, ou boetie. Toe het hulle die donkies gepak en hulle is terug stad toe. Toe Juda en sy broers weer by Josef se huis aankom, was hy nog steeds daar. Hulle het voor hom op die grond neergeval. Josef het vir hulle gesê, "Julle het 'n verskriklike ding gedoen. Ek het die beker nodig om in die toekoms in te kyk. Hoe toe loop steel julle dit?" Juda het geantwoord, "Ek wil net gaan vir julle herinner. Juda is die ou wat gesê het, nee man, kom ons maak nie die boetie dit nie, kom ons verkoop hom." So hy het eintlik Josef se lewe gered, nie? Maar Reuben was mos nie presies op daai selfde tyd daar nie. So Juda het hom gered. Juda het hom geantwoord, "Wat kan ons tog sê, meneer? Ons is sprakeloos." Sprakeloos is wanneer jy nie eers weet wat om te sê nie. "Hoe kan ons onskuld bewys? God straf ons nou vir 'n misdaad van lank gelede." "Hier is ons dan, meneer. Ons sal almal hier bly en vir u werk. En nie net die een in wie se sak die beker gekry is nie, want hulle weet natuurlik as hulle nou moet terug gaan huis toe, sal hulle raai baby Benjamin. Woew! Jakob gaan 'n oorval kry."
glad en geheel nie, het Josef gesê. Slegs die een wat die beker gesteel het, moet my slaaf word. Die rest van julle kan maar na julle pa toe teruggaan. Niemand sal julle ook meer op hierdie pad hinder nie. Toe het Juda opgestaan en gepraat. Ek smeek u, meneer. Hy weet seker nou, nou moet ek iets sê. Luister na my. Ek wil u graag iets vertel. U is net soos die farao, 'n baie belangrike man. Maar u moet toch nie, wait for it, u moet toch nie nou kwaad en ongeduldig word nie. Toe ons die eerste keer hier was, het u gevra na ons pa, en of ons nog 'n ander broer het. Ons het gesê dat ons wel 'n pa het, en dat hy al baie oud is. Ons het hier ook van ons jonger broertjie vertel wat ons pa op sy ou dag gekry. Dit was ons 'n laat langetjie. En toe het ons ook gesê, die jongste en enigste boetie is lank al terug dood. Hulle was die enigste kinders van hulle ma, en ons pa was baie lief vir die jongste. Hy het toe vir ons gesê, gaan haal die jongste, dat ek kan sien hoe hy lyk. Ons het vir hy gesê, dit is onmoontlik, die seun kan nie van sy pa weggaan nie, het ons gesê, sy pa sal doodgaan as daar iets met hom gebeur, moet gebeur. Hy het agteraan gehou en gesê, as julle nie julle jongste by die saambring nie, wil ek julle nie weer sien nie. Daarna is ons na die huis toe en ons het ons pa alles vertel. Precies soos wat hy gesê. Na 'n lang ruk het ons pa ons gesê ons moet teruggaan om kos te koop. Hy vertel my nie hele stories as wat het gebeur het. Toe wou hy nie teruggaan nie. En hy het toe nou vir hulle gesê, onthou Josef het gesê ons mag nie teruggaan as ons nie vir Benjamin saamvat nie. OK. Ons pa het egter volgehou. Julle weet tog Rachel het my net 2 seuns gegee. Een seun het net verdwyn. Tot vandag toe het ek hom nog nie weer gesien nie. Maar ek moet maar die story glo wat dat die wilde diere hom verskeer het. As julle die ander seun ook nou aan wegneem, dan sal ek van hartseer sterf. OK, nou gaan ek nou net tot hier so lees. Hy het vertel vir Josef hierdie storiekie, want alles gaan my tyd te lang wees en dan kry ek raas. OK, sorry, maar ek moet dan net hier so stop. Hier so by vers 30. Moet nou onthou. Môre aand moet ek lees van vers 30 af, hoor jy? OK, kom ons bid nou eers gou. Here, baie baie dankie dat ons die Bybel kan lees elke dag. Want alles wat in die Bybel staan is die waarheid. En dankie dat ons vir niks hoef bang te wees nie, want U wys ons altyd wat is die pad vorentoe. Ons is so lief vir U. Amen. OK, maatjies. Ek is amper oor my tyd, maar ek praat te veel. Die Bybel wil hom net nie neersit nie. OK, maar in elk geval, jy moet lekker slaap, hoor. Ons praat môre aand. Bye.